Ons is hier by Legends, 'n bekende kuierplek hier so in Swellendam. Marcel, jy's die eienaar hierso. Hoe lank het julle al hierdie besigheid? Ek het hom al 13 jaar. My pa het hom 4 jaar voor ek, dus al 17 jaar wat ek hier. En was hierdie perseel van die begin af 'n lekker pub? Nee, my pa het die pub begin. Dis 'n bouvallige gebou gewees, het 'n ondergebou opgebou. Hy sou oorspronklik eintlik 'n kantoor gemaak het. En ek het van die bure gekom, maar hoekom maak hom Andre die 'n kroeg oop nie? Dit waar het begin het. Dankie oom Andre vir hierdie lekker kroeg. Is oom Andre nog met hom? Nee, ongelukkig nie, nee. Ons onthou hom hierso vanaand. Sê gou vir my, Marcel, ek hoor hierso tradisies. Hierso, vertel my bietjie meer. Ag ja, tradisie is maar eintlik die grootste tradisie hier is jy moet eintlik net 'n lekker mens wees. Reël nommer 1. Nee, reël nommer 1, ja. So nee, die ander plekke nie. Maar ja. En ag, dit is eerlikwaar, daar is nie 'n vaste tradisie nie. Dis die mense wat hier kom maak eintlik die plek. Hulle maak die plek hierso en maar net die reël nommer 1 moet bly, wees net 'n lekker mens. Op 'n aand soos vanaand waar die Bokke ongelukkig verloor het, hoe lift ons bietjie die gees hierso? Ons moet 'n bietjie musiek, goeie musiek speel. Yes. Ja. En daar moet iemand 'n verkeerde score insit dat sy gewen het, sodat sy vir almal kan springbokkies. Nee, ek moet vir haar opkom. Sy het gedink die Bokke speel teen Ierland. Moet ek net reguit sê hierso? Sy het gedink die Bokke speel teen Ierland op Ellis Park en dit is ook wat sy gesê, die ander span. Sy het nie geweet dis die Aussies nie, sy het gedog die ander span. Ja, jy is vergewe. Ons sal haar vergewe vir hierdie keer. Luister, as mense in Swellendam kom stop, hoekom moet hulle by hierdie pub 'n drankie kom drink? Want al die locals kom hier na toe, al die lekker mense kom hier na toe. Julle is almal lekker mense. En ja, om die mense te leer, die mense van die dorp te leer. Hoekom die naam Legends? So, my pa het dit gemaak, obviously. Hy het hier was so portret, ons moet die opsit, ons het 'n bietjie geverf en so aan. En hy het gesê, "On earth we have legends. Ag, in heaven we have legends, on earth we have lies." En dis wel is eintlik legends and lies. Is dit. Ah, nou maak dit bietjie meer sin. Ja. Legends and Lies. Luister, dankie dat ek hierso 'n verversing, ietsie vir die keel Baie dankie dat jy kom geniet hierso by julle en ek sien uit na 'n heerlike aand se partytjie. Ja, baie dankie. Dankie. Ja, dit.